Louise met Tom van Suidkaap Forum. Ons kuier vandag by Sasha. Sy is 'n klein boer basies, boeners en nou sy in kalfies in. Sasha, vertel gou vir ons, wat is jou visie met jou boerdery? Ja. En nou doen ek die kalfs om genoeg geld te kry vir perdjies. So jy dink 'n bietjie ver nou al. Ja, as ek die perdjies het, kan ek draai springbokkies op, want ek wil graag een wildsplaas hê, want ek hou baie van jag. En hoeveel keer het jy al gaan jag? Sasha, sê gaan vir my, het jy enige advies vir jong entrepreneurs? Mense, kinders wat ook 'n besigheid wil begin? Ek verstaan nie. Sal jy sê iemand wat 'n besigheid wil begin met baie hard werk, nie lui wees nie? Hard werk. Sê gaan vir my, wat jou kinders se naam? Name. Drie is Kyfie, daar is Beige, die Smiley, en kyk, sê, hy smile. Nee, los die botel, smile. Maar altyd as ons ons sien, dan sê altyd uit. Hierdie is Beige, hy is die ligste een van allemaal. Hierdie is Tip, want kyk sy ster. En ek kan sien, hulle is nogal redelik mak, ne? Ja, hierdie is, en dit is Kyfie. Hoe lang het jy al jou colors? Dit is Flekkie, en ek het hulle al so, na by 'n maand. Hierdie een, ek dink 'n maand en 'n half. En die lap hierdie het ek so maand. En die nuwe een het ons vandag gekry. Okay.